Goedemorgen, broers en zusters. In onze reactie wat opbouw na die herdenking van die reformatie op 31 oktober, kom ons vanmorgen bij die derde thema in die reeks, wat handel oor die uitsprake of die geloofswaarhede van die hervorming, namelijk geloof alleen. En dit komt dan vanmorgen uit Romeine 1 vers 16 en 17, wat op zichzelf eindelijk een moeilijke tekst is, met groot begrippe, wat de mens nou graag eenvoudig wil verduidelik. En mag die Heere vanmorgen ook door sy woord en geest elkeen van ons weer opnuut aanraak, door hier die eeuwe, eeuwe oude waarheid, wat die kerk ook weer op die rechte pad teruggebring het. In aansluiting by die thema rondom geloof alleen, belei ons vanmorgen ons geloof uit artikel 22 van die Nederlandse geloofsbelijdenis. Ons glo dat die Heilige Geest een oprechte geloof in ons harte laat ontvlam, om die ware kennis van hierdie groot geheimenis te verkry. Die geloof omhels Jesus Christus met al sy verdienste. Dit maak hom ons eie en soek na niks anders as na hom nie. Daar is dus net twee moontlikhede. In Jesus Christus is nie alles wat vir ons saligheid nodig is nie, of dit is alles wel in hom. En dan het hy wat Jesus Christus deur die geloof besit, sy volle saligheid. Om nou te beweer dat Christus nie genoegsaam is nie, maar dat daar buite hom nog iets meer nodig is, sou gruwelike godslastering wees. Want het sou beteken dat Christus slechts een halve verlosser is. Ons sê daarom terecht, saam met Paulus, dat ons deur die geloof alleen en deur die geloof sonder die werke geregverdig is. Om precies te wees. Ons bedoel nie dat die geloof self ons regverdig maak nie, want die geloof is slechts die middel waardoor ons Christus ons gerechtigheid omhels. Maar wel dat Jesus Christus ons gerechtigheid is. Hy reken ons sy hele verdienste toe en ook al sy heilige werke wat hy vir ons in ons plek gedoen het, terwyl die geloof die middel is wat ons in die gemeenskap aan al sy weldade aan hom verbind. En as die weldade ons eiendom geword het, is hulle meer as genoeg om vryspraak vir ons sondes te verkry. Amen. Kom ons maak die Here se woord oop by Romeine 1. Ons lees twee gedeeltes, eers vers 13 tot 17 van Romeine 1 en dan uit Romeine 3 ook enkele verse waar hierdie beginsel een bietjie verder uitgespel word. Paulus lei eerst die brief in deur nou aan die leesers in de Romeine en die in Rome te verduidelik dat hy na hulle toe wou kom om die evangelie aan hulle te verkondig en waarom daar redes was waarom hy nie kon kom nie. En dan vanaf vers 13 skryf hy die volgende: Broers, ek wil hê julle moet weet dat hoewel ek tot nou toe verhinder is, ek my dikwels voorgeneem het om julle te besoek om ook by julle net soos by die ander heidenasies mense vir Christus te wen. Ek staan onder de verpligting teenoor Grieke en nie Grieke, teenoor ontwikkeldes en ongeleerdes, en vandaar my begeerte om ook aan julle in Rome die evangelie te verkondig. En dan in vers 16 en 17 vat hy eindelijk sy boodskap saam. Ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding van elkeen wat glo. In die eerste plek die Jood, maar ook die nie Jood. In die evangelie kom juist tot openbaring dat God mense van hulle sonde vry spreek, enkel en alleen omdat hulle glo. Dit is soos daar geskrywe staan, elkeen wat deur God vrygespreek is omdat hy glo, sal lewe. En dan uit hoofstuk 3, in hoofstuk 2 en 3 beskryf hy nou verder, eintlik hoe dat elke mens op aarde skuldig staan voor God, tot die dood toe skuldig staan vanweë die sondeval van Adam en Eva, wat ons lewe dan voor God bevlek het met sonde, en dat ons nie gered kan word nie. En dan beskryf hy nou verder hierdie vryspraak. Maar nou het die vryspraak deur God, waarvan die wet en die profete getuig, in werking getree. Dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. God gee dit sonder onderskeid aan almal wat glo. Almal het gesondig en is ver van God af, maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien,
op grond van zijn genade vrygespreek van wie die verlossing door Jesus Christus. Hom het God gegee as offer, want door sy bloed, wat door sy bloed versoening bewerk het, vir die wat glo. Hierdeur het God getoon wat sy vryspraak behels. Hy het die sondes, wat hy voorheen in sy verdraagsaamheid tydelik ongestraf laat bly het, vergewe. Maar hy het ook getoon wat sy vryspraak in die teenswoordige tyd behels. Hy oordeel regverdig, deurdat hy elkeen vryspreek, wat in Jesus glo. Het ons nou uit onszelf iets om op te roem? Nee, dit is uitgesluit. Deur wat wet, die van die werke? Nee, deur die van die geloof. Ons betoog is dat die mens vrygespreek word omdat hy glo, nie omdat hy die wet onderhou nie. Of is God net God van die Jode, nie ook van die heidenasies nie? Ja, ook van die heidenasies, want daar is net een God. Hy sal die besnedenis, dit is dan nou die Jode, deur die geloof, en die onbesnedenis, dit is nou die Grieke en andere mense, deur dieselfde geloof vryspreek. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Ons laat die wet juis tot sy reg kom. Geliefde broeders en susters en liewe kinders, wanneer jy daai verkeerskaartjie oopskeer wat jy in die pos kry, elkeen van ons weet, hoe voel jy dan? Jy kry so 'n swaar gevoel oor jou gemoed. En die oomblik as jy die kaartjie oopskeer en jy lees nou wat daarin geskrywe staan en jy sien dat jy die spoedgrens oortree het en die verkeersman se kamera stuur vir jou 'n mooi foto van jou in die kar waar jy die spoedgrens oorskry, dan weet jy, jy is skuldig. En jy kan nou maar allerhande verskoningetjies aanwend, hoekom jy nou daai dag so vinnig moes ry, en wat als gebeur het, dat jy nou nie die verkeersteken raak gesien het, wat sê jy mag net 60 ry nie. Hier is die foto, is jou kar, jy is skuldig. Kinders, julle weet mos ook hoe dit is om skuldig te wees, nee. Want papa en mama het reëls in die huis. Reëls waaraan die kinders moet gehoorsaam wees. En as jy nie daai reël nakom nie, dan is daar moeilikheid. Kom ons sê nou maar, mama het koekies gebak. En sy sê vir julle by die huis, julle mag nie van hierdie koekies eet nie, hierdie koekies bêre ons vir 'n baie spesiale geleentheid. Maar mama besluit sy gaan gou dorp toe ry, en terwyl mama weg is, glip jy en sissie of boetie in die kombuis in, en julle vat gou twee van die lekker vars gebakte koekies. Julle eet dit. Wat gaan gebeur as mama by die huis kom? Julle weet, mama sit ons ekstra al oë nie, hulle kan al sien. Nee? En mama sien, die koekies is weg uit die blik en sy roep julle, en wat gaan gebeur? Skuldig. Julle het die koekies gevat, en daar staan julle, julle kan nou maak asof julle nie skuldig is nie, en julle kan die trommeltjies afvee en probeer wegsteek, maar jy is skuldig, mama het jou uitgevang, jy het haar koekie gesteel. Daar is reëls. En as ons 'n reël oortree, is ons skuldig. En as ons skuldig is, is daar straf. Ek moet die boete betaal, of ek gaan tronk toe. Dis die keuse wat ek het. Twee voorbeelde, om iets te probeer sê, van die ongelooflike belangrike lewensreël, wat God oor die lewe van een mens ingestel het. Dat die mens wat sondig, is skuldig en moet gestraf word. Dis God se lewensreël. Dis die reël wat hy vir Adam en Eva ingestel het in die paradys, en dis die reël wat vir Adam en Eva gegeld het, en wat vir alle gelowiges deur alle eeue sal geld, as jy teenoor God oortree, is jy skuldig en jy moet gestraf word. En die straf is die dood. Ek dink, mama, sal jy nou nie 'n groot pak slaag gee vir 'n koekie wat jy gevat het nie. Maar by God is die oortreding so ernstig, dat hy sê, vir daardie sonde waarin jy skuldig staan, verdien jy die dood.
en daar is nie uitkomst nie. Hierdie waarheid, broers en sisters, noem ons tekstvers die gerechtigheid van God. Dit is die groot woord wat in die oorspronkelijke taal gebruik word. Godse gerechtigheid eis. Dit beteken, Godse gerechtigheid is nou juist dit. Daar is hierdie reel. Dit is die reel wat God gemaakt het oor die lewe van mense. En God moet hierdie reel, soos een konsekwente papa en mama en een konsekwente verkeerskonstabel, moet God hierdie reel toepas. Hy kan nie daarvan afwyk. Dis God se gerechtigheid. Die eis dat sonde gestraf moet word. En nou leer die Here ons, recht van die begin af, dat vanweë die sondeval met Adam en Eva in die paradijs, en die feit dat allemaal van ons in sonde ontvang en gebore word, dat ons allemaal hierdie sonde in ons dra, en dat ons dus voor God skuldig is. As jy hoofstuk 1, 2 en 3 verder gaan lees, dan sien jy, Paulus beskryf dit eintlik in grafiese terme. Hy sê, daar is niemand op hierdie aarde wat voor God regverdig is nie. Almal het gesondig, almal verdien die dood, ook ek en jy. Nou is die vraag, hoe kom ons uit die skuld by God? Ons kan nie betaal vir hierdie sonde nie. Ons staan skuldig voor die Here. Hoe gaan ek nou regmaak met die Here? Hoe gaan ek betaal? Is daar iets wat ek kan doen? Ek kan vir God sê, ek is jammer, maar daar is niks wat ek kan doen om recht te maak vir die feit dat ek gesondig het. Niks wat my skuld by God gaan wegneem, laat ek het so stel. Niks nie. Ek staan skuldig. Ek wil hierdie situasie by wyse van 'n skuifie probeer vir ons nog verder duidelik en makkeliker maak. Verskoon nou die Engels, is nou maar die illustrasie wat ek gekry het. Die feit dat ek skuldig is, dis die mense probleem, dis ons sonde, die mannetjie wat daar op die kraan staan, en die straf vir hierdie sonde is die dood, die ewige dood. En aan die ander kant sou ons kon sê, dis dus waar God ons wil hê, dit is waar lewe is en waar redding is, maar ons kan nie hier oorkom nie, daar is geen manier wat ons hier kan oorkom. Dis die posisie waarin ons is, omdat ons skuldig is. Dis waar ons staan. Ons is skuldig voor die Here. En die vraag is, hoe betaal ek nou? Wat kan ek doen om oor daai kloof te kom? Om by God, en my saak met God reg te maak, en die lewe van God te ontvang, vir hierdie lewe en vir die lewe hierna. Die volgende skyfie wys hoe dat mense deur die eeuwe heen probeer het. En dit was ook een van die dinge waarmee Martin Luther in sy lewe geweldig geworstel het. Hy het geworstel, maar hoe, ek verstaan ek is sondig voor die Here. Weet jy dat Martin Luther skryf op 'n stadium, dat hy eintlik God kwalik geneem het, dat God so 'n regverdige God is. Dat God so 'n God is, wat onwrikbaar die sondaar straf. Dit was vir hom 'n diep worsteling in sy lewe. Hoe kan God so streng wees? Hoe kan die Here my so oortuig van my skuld en dan voor my kom staan en sê ek is skuldig en ek moet betaal? En hy het geworstel, hoe gaan ek hier uitkom? Dit was vir hom 'n hopelose situasie in sy eie persoonlike lewe. En die dag toe hy in 'n krisis kom en in 'n storm kom en ernstig vir die Here bid dat die Here hom in hierdie storm moet bewaar, en hy dan veilig deur die storm bewaar word, toe besluit hy, nou gaan ek my lewe aan God wy, ek moet nou iets gaan doen om my lewe met God reg te maak, en hy besluit om in 'n klooster te gaan bly en 'n monnik te word en sy lewe aan God toe te wy. Want hy het geglo, daar's iets wat ek moet kan doen om hierdie saak met God reg te maak. Die Here het my nou sy genade betoon en nou moet ek iets gaan doen. En hy het geworstel. Hy het telkens na sy priester toe gegaan en sy sonde gaan bely. Hy sê, hy het homself baie dinge in die lewe ontsê. Hy het koue nagte in daardie klooster op die vloer, op sy knieë voor God gebid en gesmeek. Sê, Here, neem weg my sonde. Hoe gaan ek hiervan loskom?
Want het was ook zo, en daarbij zal ons volgende week kom, as het gaan oor genade alleen, dat die Roomse kerk van daardie tyd, het God so geteken net as hier die straffende, oordelende, harde God. En hier is ek, sonder mens, en hoe gaan ek hier uitkom? Martin Luther het probeer, om door sy leven en door goeie werke iets te betaal. In daardie tyd ook het mense geglo dat jy kan geld betaal. Daar die derde een daaronder is geld. Dat jy geld kan betaal as jy vir die kerk geld gee, soos die mense mislei, dan sal God iets van die straf vir jou afslaan. Dan gaan jy nie so hard en ernstig gestraf word. Of hulle het ook geglo dat hulle geloof hulle red. Deur aan die kerk te behoor. Of deur goeie werke te doen. Denk ons nie miskien ook baie keer so nie? As ek miskien om hierdie week regtig, as ek hierdie week regtig hard probeer. Ek weet ek het die afgelope week baie voor die Here gesondig, maar as ek hierdie week hard probeer en ek gaan iets reg doen vir die Here. Dan sal dit iets by God tel. Ons gaan vanavond ook weer hierop fokus. En dan probeer ek my uiterste bes, en ek probeer regtig aan die Here gehoorsaam wees, maar voor ek my kon kry, dan het ek weer iets gedoen wat God se hart seer maak. Ek kan nie. Ander dink, hulle dankoffer vir die Here moet iets by God tel. Dat is lidmate wat so dink. Ek gee dankoffer vir die Here, en hoe groter my dankoffer is, eintlik hoe meer moet die Here dan nou vir my teruggee. Dis hoe mense hulle dankoffer vir God beskou. Dis iets wat ek betaal, sodat die Here vir my goed kan wees. Of, as ek baie geld vir welsyn gee, of vir arme mense gee, en as ek arme mense help, dan tel dit daarom iets by die Here. Hy sal daarom seker daarna kyk, as ek voor hom verskyn. Ander glo weer, ja, ek is daarom gedoop. My ma het my gedoop hier die Dopperkerk. En ek het belydenis van geloof hier afgelê. En ek het ook hierdie kerk getrou. En ek het my kinders ook gedoop. So omdat ek al hierdie kerklike dinge reg gedoen het, sal God dit seker in ag neem. Dit behoort daarom seker iets vir die Here te tel. Want broers en susters, ons dink die regverdige. Dis die woord wat in die ou vertaling gebruik word. Die regverdige sal deur die geloof lewe. Wat is 'n regverdige mens? Ons dink die regverdige is daardie een wat als reg doen. Hy sal deur die geloof lewe. Dis presies hoe Martin Luther dit verstaan. Die ou wat hard probeer, die ou wat regverdig en goed en reg lewe, hy sal gered word. Of sal genade by God vind. Nee. Ek en jy kan niks doen om daardie kloof te oorbrug nie. Ons kan niks doen om ons skuld by God te betaal nie. Dis soos daai verkeersboete. As ek nie betaal nie, gaan ek hof toe. En daar in die hof, gaan daar 'n regter wees voor wie ek verskyn. En in die hof gaan daar nog iemand wees, die verkeerskonstabel gaan daar staan, en hy gaan my aankla, hy gaan vir my sê, jy is skuldig, hier is die bewys. En ek gaan 'n prokureur of 'n advokaat kry en vra dat hy namens my kom pleit. Maar wat gaan die uitspraak van die regter wees? Skuldig. Is duidelik, jy is skuldig. Daar is nie eers iets oor te sê nie. En nou is dit by God ook so. Uiteindelik staan ek en jy met ons lewe voor God as regter. Wat op die regterstoel sit en wat oor ons lewe oordeel. En in die aanklaarsbankie staan die Satan, wat ons aankla, en hy het goeie rede om ons aan te kla, want hy ken ons en hy weet hoe swak en sondig ons is. Hy kan die bewyse teen ons opstapel, net sulke lang lyste, om te sê, ja kyk, hy is skuldig of sy is skuldig. En ek staan in die beskuldigde bank. Ek kan nie eens my mond oopmaak nie, want ek het geen verweer nie. En ek weet, as God nou regverdig wil wees,
is ek skuldig. En die straf is die dood. Maar dan verander die prentjie, en dit is wat hierdie tekst eindelijk openbaar. Dan verander die prentjie. Dan tree nie my advokaat na vore nie, maar Jesus, as my advokaat. En hy kom pleit nie vir my nie. Hy kom na my toe en hy hom my uit die beskuldigde bank uit. En hy kom staan daar. Zodat ik kan uitstap. En hij sê vir die rechter, hier is ek. Straf mij met die grootste straf wat daar is vir hierdie oortreding. Dis die evangelie. Dat God mij vry spreek, omdat Christus die straf volkome gedra. Dis wat die kruis van Golgotha beteken. Dis die waar die plaasvervanging gekom het, in plaas daarvan dat ek skuldig is, en skuldig bevind word, en met die dood gestraf word, is dit nou Christus wat in my plek daar gaan hang, en die doodstraf van God ontvang, namens my, en vir my, en in my plek. En nou, as die rechter na my kyk, dan sê hy, Piet, jy kan maar stap. Jy is vry. Alles is vir jou betaal. Alles. Alles wat jij gedoen het, waarover jy so diep skuldig is, alles wat jy als mens nog gaan doen voor God die rechter, dat is voor alles betaald. Stap maar, jy is vrij. Dit is die kracht van die evangelie, wat mense sy lewens red. En God skenk dit aan jou. Dit is wat die vrijspraak van God betekent. God gee dit wat Christus gedoen het, vir jou. Hy spreek jou vrij, omdat Jesus jou skuld vir jou gedraai. Dit is wat die vrijspraak betekent. Julle is nou onskuldig. Alsof julle niks gedoen het nie. Die volledige skuld is betaal. En nou is jy een rechtvaardige. Staan nou mooi. Die rechtvaardige sal deur die geloof lewe. Wat een rechtvaardige? Die een wat die vryspraak van God as 'n geskenk aan Jesus Christus ontvang het. En nou kyk God na jou, asof jy een rechtvaardige mens is. Asof jy alles gedoen het, wat God wil hê jy moet doen, en asof jy die volle prys betaal het, wat jy hom skuld. En dis nou die volgende skyfie. Dis waar Christus se betaling die kloof tussen my en God kom oorbrug. Dis al wat hy kloof kan oorbrug. Dis al. Dis die evangelie. Dis die genadewerk van God. Dat hy wat God is, die brug kom bou in Christus, sodat ons gered kan word. En dat ons die volle lewe en die ewige lewe by God kan ontvang. En dis wat Martin Luther sy hele lewe verander het. Toe hy besef, 'n regverdige is een wat vrygespreek is, ter wille van Christus. Maar nou kom die tekst by 'n tweede belangrike saak. Hy sal deur die geloof lewe. Hy sal deur die geloof lewe. Daar moet iets wees, daar moet een manier wees, waarop ek as sondaar mens, nou dit wat Christus vir my bewerk het, waarin ek daaraan kan deel kry. En dit is geloof. En die wonderlike is dat die Here sê, hy skenk daar die geloof aan ons, ook as 'n genadegawe. Ons kry as ware twee geskenke, ons kry Christus as die een wat ons versoen met God, maar ons kry ook die geskenk van die geloof, wat ons aan daardie genadewerk van Christus verbind. Die geloof kan ons sê, is die voertuig waarmee God ons bring by die verlossing. As mens dit so wil uitdruk. Geloof as die gawe van God. Geloof beteken nou, as jy nou kyk, waar staan die mannetjie, en hy moet hier oor, om hierdie kant te kom.
Geloof betekent dat ik hier die werk van Christus vertrouw als een vaste brug waarover ik kan lopen. Dat ik mijn hele leven op Christus plaats. Hij gaat mij red. Dit wat hij gedoen het, is een vaste brug wat niet onder mijn voeten gaan breken. En ik ga mijn hele leven waag, want als daar die brug zou breken, waar zal ik beland? Maar ik ga mijn hele leven waag in die geloof te sê en te weet, Christus is mijn redding. Geloof is toch twee dingen, sê die katechismus. Dit is een zekere kennis, dit is een vaste kennis. Jezus is die verlosser, Jezus is my vryspraak by God. Maar geloof is ook een vaste vertrouwen dat ik soos daardie mannetjie my voet, my eerste tree kan gee om oor daardie brug te kan loop. Wat dan wys, Godse gave is geloof in Christus. Here neem my as ware oor daardie brug, deur die geloof wat hy in Christus aan my skenk. Kom ons bevestig hierdie waarheid met Efesiërs 2 vers 8 tot. Julle is dus inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dis een gave van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaakt wat ons nou is, in Christus Jesus. Hy is die vryspraak, het hy ons geskep om ons leven nou te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Wat is geloof ook? Geloof is om nou in gehoorsaamheid en in liefde en in toewyding aan God te leef, omdat ek nou besef, Jesus Christus alleen. Sonder hom kan ek nie oor die brug kom. En nou skenk God die Heilige Geest die gave van die geloof, dat ek my hele leven op Jesus sit, en om vertrou en weet, in hom is ek verlos. En God bewerk dit die Heilige Geest in my hart, as een genadegave, en nou leef ek uit daar die geloof. En hoe leef sulke mense? Dankbaar. Ek dink, ons dink baie keer, daar is sterk drijfkracht daarin om te dink, dat ek iets moet kan doen, zodat die Heere my kan red. En dis die drijfkracht wat baie mense in hierdie wereld mislei. Maar ek is oortuig daarvan, deur dit wat God sê, dat die sterker drijfkracht in ons leven, is die dankbaarheid dat ek gered is. En iemand wat verstaan dat ek onder in daardie vuurpoel sou val, as dit nie vir Christus was nie, hoe kan ek nie dankbaar wees nie? Hoe kan ek nie my hele leven vir die Here gee nie? Gehoorsaam aan hom leef en my aan hom toewy nie. Een ware geloof is nie net om hierdie weldade van Christus te omhels nie, het ons gehoor, maar is ook om nou my leven vir Christus te lewe. Vir hom te lewe. Dis die vryspraak wat God aan elke een gee. Die geloof wat hy aan ons geskenk het. Glo jy dit? Gaan ondersoek weer my in jou leven. Is daar nie maar baie plekke in ons leven, broers en sisters, waar ons daar die brugje op ons eie probeer bou nie? Kom ons breek dit af. Dis nutteloos. Hoor vanmorgen die Heere se genade aan jou, dat hy jou daar die vryspraak, hy laat jou vanmorgen hier vry uitgaan, omdat Jesus vir jou betaal het. Jy is vry gespreek in Christus. En ek en jy kan het glo, omdat God aan ons die gave van geloof gegee het, maar geloof beteken ook, ek omhels dit, ek maak dit myne. Dit is al wat ek het. Niks anders in hierdie lewe nie. Toe Martin Luther hierdie waarheid een nacht in een toring in die klooster ontdek, terwyl hy met Romeine 1 vers 17 geworstel het. Toe die Here hierdie waarheid vir hom duidelik maak, toe sê hy, ek is weergebore. Dit voel vir my asof ek deur die oop hekke van Godse paradys stap.
So voel een mens wat verstaan wat het betekent om gered te worden. Amen.